Okay, so I've been in Anchemie, blijkbaar gebeurd bij school. Rumors van een hashtag van. Ik weet niet. Ik denk niet, dus begrijp wat ik uitvind. Zo, mijn tijd. Die genre is een tiener romcom. Dit gaan basis oor liefde, maar die twee hoofkarakters wat verlief raak op mekaar kom uit heeltemal verskillende agtergronde uit. Ek is Elani Dekker en ek vertel die rol van Yvette Verwey. Ek is Ron Wessels, ek speel Marco Mare. Yvette is die drama mens wat die passie het vir theater. Haar main focus is net om play op te sit wat merkwaardig is en wat allemaal gaan laat sien oor die theater is actually iets. Hy is die jure, die cool kid. I'm in love him, want hy is die beste cricket speler. Hy wil goed cricket speel en hy wil met rieteer kom. En hy wil net soos, hy wil a cool guy wees. Hy wil hy allemaal moet van hom hou. En enig iemand weet wat in die school is, die twee mix glad nie met mekaar nie. So hulle bring hulle elemente van hulle wereld na mekaar toe en as jy die elemente by mekaar sit, is daar altyd conflicting goeders wat gebeur. Dit begin waar sy hierdie situasies kry en moet optree teenoor wat na haar toe kom, vooral met die skoolse begroting wat gesny word, word dan 'n groot obstakel. En die oomblik wat sy dit half geoorkom het, begin alles bietjie meer innerlik word met haar emosies en haar mens wees. Wiskunde gee hom konflik. Hy wil graag nie dryp nie. Obviously meisies gee konflik oor ek. As jy verlief raak, jy kies nie noodwendig op wie jy verlief raak nie. Jy weet begin, dink ek, met 'n baie sterk mindset en 'n baie presiese idee van wie sy dink sy is en wie sy dink mense is. En ek dink ervarings het haar al geleer dat jy moet mense nie judge nie, maar jy moet soort van weet wat sy type mens is, wat sy type mens. Ek dink hy kom bietjie af aarde toe, hy is bietjie grootkop in die begin. En obviously hy word verlief, so liefde vir ander mense. Jy kan verlief raak op enige persoon van 'n klas, of 'n ras, of 'n dorp, of 'n stad, of 'n ander land. Van liefde kan dit nie keer nie. Deur die film, soos wat dit aangaan, word daardie bubbel wat sy half maak vir elke mens, word gebreek en heeltemal te mekaar geskommel, want mense is nie net een spesifieke type nie. Mense is 'n hele volle mens binnekant. So, drama. So, cricket. As die bal aan die hart kom, alles beweeg so slow motion. As jy op die verhoog staan, met die licht in jou oor, dan is dit asof daar die onsigbare energie saam met jou asemhaal. Hoe kan jy wen? Ek's in. Ons op Poseidon.